Ek is Natasha Latagan. Ek is 24 jaar oud en ek is alipad van Potchefstroom. Hallo. Jammer, ek is laat. Die vergadering het langer geduur as wat ek verwag het en daar was 'n paar ekstra draaie wat ek moes maak. Hendrik, ek... Nee, wag, voor jy praat. Laat ek klaar praat. Niks in my lewe maak meer sin as jy nie. Niks of niemand nie. Hendrik, moenie. Moenie dit aan my doen nie. Moet. Ek wil. Ek gaan jou nie weer verloor nie, Carla. Ons kan nie meer so aangaan nie. Ek kan nie net maak of alles maanskyn en rose is nie. Maar dit is. Verstaan jy toe ek jou daar in die tuin sien staan en praat op die foon volgend? Ek het net weer eens besef hoe lief ek jou. Dit was my ouers uit Londen. My vlug is geboek, Hendrik. Ek gaan huis toe. Carla, ek verstaan nie. Ek is jou huis. Ons is jou huis. Die villa is jou huis. Nee, Hendrik. Dis verby. Londen is my huis. Ek sjaal my.